Ek is oorspronklik gebore in ja, ek was basies meer in en uit aan die hospitaal uit gewees met geboorte. Ek was 1.1 kg gewees en die dokters het daai tyd vir my maande gesê dis onmoontlik dat ek moes gelewe het. En ek was 6 maande in 'n broeikas gewees. En ek het baie by ouma en oupa groot geword. My ma en my pa was geskei gewees. Ek weet nie presies wat daar gebeur het nie, maar volgens my kennis wat daar vertel was vir my is, my ma en my pa het maar nie 'n maklike lewe gehad nie. My pa was 'n verslaafde alkoholist gewees. En in my opinie dink ek dis dalk hoekom my ma hom geskei het in die eerste plek. En hoe groter ek geraak het, hoe meer het ek my ouma gevra, waarom is my ouers geskei, want ek meen as jy die ouderdom bereik van 9 jaar oud, dan wil jy mos nou maar toch weet, hoekom is hulle nie meer saam nie, en jy het maar toch die antwoorde nodig. En toen my ouma eendag vir my gesê, my kind, al wat ek vir jou kan sê is, dit was verskriklik rof gewees. En op die ouderdom van 9 toe het ek vir my ouma gesê, ek wil graag by my maane gaan bly, my ma is toegetrouwd met my stiefpa, bitterlike goeie man, en ek dank die Here vandag dat sy so type mens gekry het, en ja, dit is nie altyd maanskyn en rose nie, ek verstaan dit, en my ma moes die beste daarvan gemaakt het om vir my te sorg, en ek het altyd gesê, my stiefpa is meer een pa vir my as wat my eie pa oorspronklik vir my pa was, want hy wou nooit deel gewees het van my lewe nie, as jong kind wou hy nie. Hy was op een stadium die mekaar gewees met 'n vrou, en ek weet die een keer was ek by hom gewees, wat ek by hom gaan kuier het, want jy soek toch die pa figuur liefde in jou lewe as jy so jong is. En toe die vrou my enig op 'n bed gegooi en my toegesluit in 'n kamer en vir my gesê, ja, ek is niks werd nie. En ek het dit naderhand begin glo, want as kind glo jy mos nou maar alles wat die ouer mense vir jou sê. Toe is ek terug na my ouma hulle toe en toe het ek daar verder groot geword. Toe kon ek onthou, toe moes ek weer gegaan het, want my oupa het baie siek geraak en min wetend het ek geweet, hy was oorlede gewees. My ouma het wel almal in kennis gestel en gesê, oupa is nou nie meer met ons nie, dit was 2001, ek dink, 1999. En toe het ek weer by my pa begin bly, dit was seker die grootste fout van my hele lewe gewees, want ek het nie geweet waarvoor ek myself inlaat nie. Ek was graad 11, graad 12 gewees, toe het my pa bitter baie gedrink. My stiefma was op 'n veldskoolkamp vir die graad 6, graad 7's. Toe was het op baie stadium net ek en my pa en my sussie in die huis, maar my sussie was net gebore gewees. En ja, toe het my pa aan my begin peter vir 'n hele lang ruk en The Miracle Place. Wat is The Miracle Place? Jy kan op Facebook gaan kyk en follow The Miracle Place. Miracle Place kan jy naartoe kom vir die volgende redes. As jy drug addict is, as jy 'n issue het, aan selfoon verslaaf is, jy is aan suiker verslaaf, whatever jy aan verslaaf is, jy kan kom inboek vir 'n maand, jy kan inboek vir 'n jaar, jy kan inboek vir 6 jaar. Maar kom na The Miracle Place. Ons skep vir jou hier 'n omgewing vir Jesus Christus, en dan kan jy hom aanneem en uit Miracle Place uit, The Miracle Place. Vat ons die mense en ons oorweeg hulle of hulle dan nie wil vir sendelinge gaan nie en 'n bietjie 'n stappie verder gaan nie. Wat The Miracle Place ook bied is partykeer net 'n fire miracle event. Dis sommer net vir 2 dae. Wat jy kan kom en as jy wil vuur van God hê, dan kom kry jy sy vuur. Natuurlik
kan jy net vuur kry en dan maak jy hom weer dood en kom kry vuur. Jy moet dit blywend hou met die woord van God. Maar jy kan hiernatoe ook mense bring wat kanker het. Hulle kom boekie in nie, maar hulle kry die miracle and fire events. So hou dit dop op the Miracle Place se Facebook. En as iemand siek is, kom daai 2 dae en kom dat die persoon gesond raak. Julle is so welkom. Volg ons, die Here seën. Ja, gewoonlik hou hulle jou mond stil en hulle koop jou om met geld of te sê jy mag nie praat nie en dit het vir baie lank so aangegaan. Hy was tot op 'n stadium saam met my in die bad gewees. As ek moes gebad het, was hy saam met my in die bad gewees. In so 'n geval dat ek gevoel het dat was reg, maar dit was ook nie reg gewees nie. Die dag toe ek moes eksamen geskryf het, ek kan onthou dit was 'n wiskunde vraestel wat ek moes geskryf het die oggend. Toe het ek heeltemal blank geslaan. Ek kon niks onthou nie. Ek dink dit wat gebeur het was, die trauma was te groot gewees vir my om te hanteer as kind. En toe alles daar klaar was, ek sê vir my persoonlik was dit 'n nagmerrie gewees van wat gebeur het alles. En ek dink op die ouderdom van 12 of 13 toe is ek gediagnoseer met epilepsie. Dit is nou maar in my familie, my oom het dit, en ek weet nie wie nog, my ma se broer het dit. En myne was so gewees dat elke slag as ek 'n epileptiese aanval gehad het, het ek by die dood omgedraai. En toe sê ek weg van my pa af na dit, toe is ek weer terug na my ouma toe. Maar ongelukkig kom my ouma nie dat sy nie vir my kon gesorg het nie, sy het baie mooi na my gekyk, sy het my baie dinge gaan leer en goed soos dit. En die een dag toe vra sy vir my, my kind, hoekom bly jy heeltyd praat oor wat jou pa aan jou gaan doen? En toe sê ek vir die een dag, ouma, hoekom moet ek stil bly? Dit was so erg gewees naderhand dat my stiefma, toe sy nog gelewe het, toe bel sy my ouma, toe sê sy vir my ouma, kan jy nie die kind stil maak, dat sy nie verder moet enig iets praat nie, want sy gaan my huwelik verwoes. Toen denk ek by myself, maar hoe gaan ek die huwelik verwoes? Ek meen die waarheid moet uitkom, dit moet oor gepraat word. En toen ek by my male vir 'n hele ruk, toes my male Pretoria toe getrek en hulle het daar op 'n plot gebly. Soos ek sê, my stiefpa is 'n wonderlike mens. En ek dank regtig die Here dat my ma so mens gekry het, want die stories wat mens gewoonlik hoor oor 'n stiefpa is maar 'n bad influence, maar vir my is hy regtig, hy is alles wat ek in 'n pa wou gehad het. Toe hy en my ma net getroud was, toe ek altyd gesê, ja maar hoekom trou jy met my ma, hoekom is my ma en my pa nie saam nie? So en daar sou die vraag aan hoe meer begin raak. En die een dag toe maak ek die fout om my ma te vra, hoekom het jy my pa geskei, want ek wil nog steeds geweet die hoekom, want ek kry nie die antwoorde wat ek na soek nie. Toe sê sy vir my, kind, dat het niks met jou uit te maak nie. Dis een groot mense wat ek nou maar verstaan, dat is seker nou maar tussen groot mense. Toe gaan kyk ek die een dag by my pa in 2012, toe vraag ek om precies dieselfde vraag, toe sê ek vir my, hoekom het jy my ma geskei, want ek wil graag weet. Toe sê hy ook vir my, dat het niks met my uit te waai nie, ek moet my ma vraag. Toe raak ek die dag bitter baie mismoedig en ek is net soos van, Here, wat moet ek maak, wie moet ek glo, eventually gaan dit uitkom wat gebeur het. My ma selfs wil nie rarig praat oor die egskeiding nie, want ek dink dit was waar ook maar moeilik gewees en sy het nie geweet rarig hoe om daarmee te deel nie. Speer International en Speer SA. Speer SA is Speer Suid-Afrika. Nou, wat ons doen, is ons stuur sendelinge uit. Na hulle klaar gestudeer het by School of Fire,
kan hulle gaan na verskillende werelddele en plekke. Ons het ook sendelinge daar buite. U kan ook bydra by dit. So Speer International stuur sendelinge uit. Maar wanneer ons in School of Fire studeer en die ou bring sy kant en hy munt uit, dan raak hy 'n speer, soos ons dit noem. En dan is hy Speer SA. En dan bekwam hy om vir 'n sendeling, 'n pastoor, 'n evangelis, 'n berader, maak nie saak nie, in werk vir die Here. Maar mense daar buite het partykeer ondervindinge jare al vir Jesus. Hulle het nie 3 jaar gestudeer nie, maar hulle wil ook graag sendelinge raak, maar hulle kan nie vir 3 jaar kom nie. Dan bel jy ons, ons het 'n onderhoud met jou en jy kan round off kursus kom doen hier by Speer International. En dan kan ons jou ook uitstuur. Maar dit kan jy nie deur 'n e-pos adres hanteer nie. Jy bel ons. Daar is 2 nommers op die skerm. Dit is myne en Andre Strauss se nommer. Bel ons en ons praat met jou. God seën. En dit is nie dat sy goed van my af weerhou nie, maar sy wil net nie daaroor praat nie, want vir my persoonlik voel ek dit bly ou koeie oopkrap. En 2009 toe begin ek te praat oor die hele molestering story van my pa, en eventually laat ek alles uit op die tafel en my pa bel my die dag, ek kan dit nog so goed soos daglig onthou. Toe ek 'n series gekyk op TV wat ek en my sussie daai tyd nie moes gekyk het nie, want my stiefpa het gevoel dis nie reg nie, en maar kyk het ons dit gekyk, want ons is mos nou maar kinders, so wie is die ouer om vir ons te sê wat ons mag kyk. En toe bel my pa by die dag en hy sê vir my, wat se nonsens praat ek met oor die telefoon by die ouwkie wat by hom loseer het, en Mixit was nog daai dag uitgewees. Toe sê ek vir my, ek sê nie die waarheid wat gebeur het, en my pa sê vir my, ek moet my bek hou van hom af. En die foon word toe doodgedruk en hy bel my oor paar minute terug. Hy sê vir my, hy gaan my ma alles vertel wat ek oor praat. So ek vond, nou wat is reg, jy kan nou oor praat, want as jy rarig die waarheid praat, dan kom moet jy wegsteek. En my ma, my stiefpa, was by die werk gewees die dag. Soos ek sê, ek was 'n epilepsie leier vir baie lank gewees. Ek moes eintlik nie vandag hier gesit het nie. En toet ek die middag gegaan, toet ek dink 60 of 70 van my pille gevat en ek het dit gedrink net om nie meer daar te wil wees nie, en ek skryf vir my ma die dag 'n brief om te sê wat precies aan die gang is, hoekom ek het gedoen het. Toe sê ek van, ek sien nie meer kans om op aarde te wees nie, want ek word die hele tyd gekritiseer oor dit, as ek praat oor die molestering, my pa bly my hele tyd afkraak. Toe ek net genoeg gehad, toe ek gesê my tyd op aarde is klaar. En toe ek die middag gaan lê op die bed, aan die slaap geraak, in 'n baie groot koma ingegaan, so erg dat ek van die bed afgeval het, en in my braaksel, dank die Here, ek het daarom nie met my gesig in my braaksel ingeval nie, want anders as ek verstik het en ek sou dood gegaan het. En my ma het die 40 dae vasgevat nog daai week, en toe sê my stiefpa vir my ma, hy wonder of ons nie maar moet huis toe gaan nie, want hy kan voel iets is fout. Nou, my stiefpa se ma en pa het op haar stadium ook by ons gebly op die plot in hulle woonstel, en hulle kom toe by die huis aangejaag, en my ma het so'n bokkie hondjie gehad wat die hele tyd op en af gehardloop het in die gang, net of my ma te sê, luister so, gaan kamer toe en gaan kyk net wat gaan aan daarso. So asof hy my ma se aandag wou getrek het. En my ma kom toe op my af en aan die jagte met my hospitaal toe, en my stiefpa vra toe vir sy ma, het hulle niks agtergekom. Volgens my ouma
En sy vir my stiefpa gesê, nee, dat het geklus soos 'n TV wat van die kas afval, die slag wat hulle gehoor het, en hulle het maar net gelos, hulle het nie gewaar om te kyk nie. Toe is ek opgeneem in die hospitaal. Die dokters het vir my male gesê, as het 'n minuut laat was, sou ek glad nie daar gewees het nie. Dan was daar niks gewees wat hulle vir my ma kon doen nie. In elk geval, toe kry my male allemaal by mekaar of my in gebed in te tree en ek mag onder korreksie praat, ek weet nie of my pa toe daar was by die hospitaal nie en hy groet my ma, dit is net asof ek my kop van hom al weggedraaid, want wat moet ek vir hom sê, hoe moet ek hom groet? My eie pa het ek gesê, jy en jou, want hy was nie deel gewees van my lewe nie, of hoe ek ouwer geraak het, was hy nie deel gewees van my lewe nie. En so rikkie terug, toe is ek nog die een naweek by my boetie gewees en sy my ook toe getrigger, wat ek ook weer getraaid self moet pleeg en my tannie bel toe my ma en sy sê vir my ma, denk julle moet nou hier na toe kom, want hier is groot fout met die kind. En ek het nie gewoon, ek kan nie onthou hoe ek in die kar geklim nie, ek was nog by myself gewees, maar toe ek in die hospitaal is, met die laaste aanval wat ek nou so rikkie teruggekry het, kon ek niks onthou nie, ek kon nie gaan onthou hoe ek daar gekom nie, niks, ek hoor maar die story soos wat mense vir my dit vertel. En ja, toe is ek so, net voordat ek hierna toe gekom het, toe is ek saam met een man, narcissist, grootste fout van my leven. Grootste fout. Nou, ek het die tyd nie geweet wat is een narcissist nie. Ek het nie moeite gedoen om op te soek nie. Dit was die vorige ex-kerel se vriend gewees en ek het maar net gehoor hulle praat oor die ankie. Toe het ek hom gaan opsoek op Facebook en van daaraf het ons begin praat met mekaar. En toe sê vir my, onthou net een ding. Prys die Here, ek wil jou uitnooi na School of Fire toe. Nou wat gebeur by School of Fire? Jy kan menigte dinge hier doen. Jy kan vir 'n pastoor kom leer, vir 3 jaar lang. Of jy kan vir 'n berader kom leer, jy kan vir 'n evangelis. Jy kan jou bekwaam om vir God te werk. Jy kan ook 'n gap jaar vat. Maar nou is ook gap seisoene. Dat jy net vir 3 maande kom en net 'n grondslag in jou lewe kry, 'n fondasie kan kom bou by School of Fire. Die nommer is nou op die skerm. Al wat jy moet doen, jy moet net jou e-posadres send to WhatsApp en ons stuur vir jou inligting. Jy kan ook na die inligting vir ons bel en 'n bietjie gesels en ons kan hierdie ding uit mekaar uitsit. Daar's ook 'n volunteer afdeling wat jy op die plaas by die krokodille kan kom werk. Hier's ook ander afdelings. Daar is kamerawerk, daar's klankwerk. Ag, daar is baie om op te noem. Daar's leerwerk, daar is materiaalwerk om rokke te maak. Jy kan hare doen. Jy kan naals doen. Baie verskeidenheid goed wat ook baie prakties is. Skakel ons en ons kan met jou gesels by School of Fire. En ons het 'n baie mooi track record. Jy kan ons ook volg op ons spuits van School of Fire. Nou ja, die nommer is op die skerm. Stuur nou jou e-posadres met 'n WhatsApp en kom join School of Fire. My humeur is net so kort. Dus ek voel my ook, hey, dan kan die mens moes nou maar werk daaraan. Toe eventually toe gaan bly ek by hom en ek het nooit gedink hy sal sy hande vir my lig nie. Hy het, in die aande het hy baie laat van die werk afgekom. Partykeer hier 11 uur, 12 uur in die aand is by die huis aangekom, as die ding nie volgens hulle reg is nie, dan het jy afgeloop. Hy het my al so erg van my male afgehaald, ek moes my male geblok het op alles. Ek kon nie met my male in aanraking gekom het nie, tot die een dag wat ek vir my ma gesê het, wat ek haar skelm geantblok het op WhatsApp. Toe sê ek van, mama, ek kan nie meer nie. Ek kan nie meer saam met die man lewe nie. Hy gryp my in my keel. Hy slaan my.
wat moet ek doen, kom haal my net. En toe het ek my ma weer geblok, dieselfde tyd toe ek het vir haar gesê. En toe vraag hy vir my, toe roep hy my in die dagkamer, toe sê, was dit jou beplanning gewees om jou male hier te kry? Toe sê ek vir my, ek kan nie so bly nie. Ek sê, ek het nou maar een probleem met mense wat drink, dit is nie vir my nie, ek self het gedrink, ek self het gebruik, dan so ek hierdie tattoo op my arm gekry het, my heel eerste tattoo, en my male was nie baie gelukkig gewees met dit nie. Maar dit is mos nou maar hoe mense experimenteer, as jy nou maar ouwe raak, dan wil jy mos nou maar self weet hoe werk wat. En ek het die tweede tattoo op my heup, dit is actually een skrif wat sê, I can do all things through Christ who strengthen me. En aan die skrif hou ek nogal baie vast aan, want dit het my deur bitter baie gedra die laaste tyd, toe, voordat ek hierna toe gekom het, toe sê ek die dag vir my male, ek gaan terug. Toe sê my ma vir my, my ma was eindelijk in trane gewees. Toe sê sy vir my, my kind, as jy terug gaan, toe gry jy jou eie gat. Toe sê ek van, ek worry nie, ek wil niks met julle uit te waai nie. Julle is bezig om my verhouding te vernietig, maar min wetend het ek geweet is my eie verhouding wat ek self vernietig. En dis toe my male toe besluit hulle bel verhooi is. En ek was eindelijk baie ongelukkig gewees daar oor toe hulle dit gedoen het, toe my stiefpa vir my gesê, hulle het vir oom Rooie gekontak, dat ek hierna toe moet kom, excuse. En toe sê my ma vir my, ek het 'n keuse van twee. Of ek kom hierna toe en ek kry my lewe reg, of ek gaan terug toe en hulle allemaal skryf my af. Toe denk ek vir myself, is reg, ek sal nie naartoe kom, maar op een voorwaarde, dat hulle my nie moet afskryf nie. My male sê nogal die dag, toe maak hulle die grap, toe sê hulle vir my, ja, hulle sou gewet het, ek sou nie ingestem het om te kom nie, want ek sou, as ek moes gehoor het, die skrokodille, sou ek nie ingestem het om nie naartoe te kom nie. En toe kom ek hier so, 3 jaar later, en hier is ek vandag, ek meen, soos ek sê, 3 jaar later, die 28ste November, toes ek hier so, toes ek nog een rikkie op my epilepsie, toes ek net besluit, ek gaan het los. Die Here het my totaal en al genees van dit. Ek meen, as hy dit vir my kan doen, kan hy dit net sowel vir jou ook doen as mens. En ek was eers bang gewees om dit vir my ma te sê, want ek weet my ma is baie erg oor my en sy was bang gewees dat iets met my sou gebeur het. Toe sê ek van, as jy nie die geloofstap kan vat soos wat ek het gedoen het nie, sal jy elke slag die vrees heel tyd hee van iets sal met jou gebeur, iets gaan met jou gebeur. En so af en toe dan kry ek die snaakse gevoel in my kop, maar dan ek draai nie aandag gee aan dit nie, want sodra jy die stukkie wortel gaan voed, gaan dit gebeur. En dit is my story en ek wil net vir elke vrou daar buiten kan sê, wat hierdie selfde as ek gegaan het, moenie dat 'n man jou menswees wegvat nie. Moenie dat hy jou minderwaardig laat voel nie, want jy is kosbaar, en selfs al voel jy, daar is die mense wat daar buitenkant is om te luister na wat jy te sê, en daar is altyd mense wat luister. En ek hoop regtig my story sal julle inspireer, en ek gee net vir God al die eer in dit, dat ek herstel is van dit. My pa is wel so rikkie terug in sy oorlede, maar dis net asof daar so een groot berg van my skouers af is, dat ek nie meer oor my skouer hoef te loer, wat gaan volgende gebeur, wat gaan hy volgende sê, wat gaan hy volgende doen. En ek is nie kwaad vir hom nie, ek het hom vergewe, maar
So nou en dan sit een mens maar nog steeds met die vraag van, hoekom ek, waarom ek? En, ja, dit is maar net my verhaal aan die wereld daar buitenkant. As jy voel, jy kan nie meer aangaan nie, hou vas aan die Here, want hy sal jou nooit in die steek laat nie. Studeer om 'n pastoor, evangelist, berader of sendeling te word, dan is Schoolify die plek vir jou. Ons het twee opsies vir jou, voltyds, wat 3 jaar theorie gecompacteer in 1 jaar theoreties en daarna 2 jaar prakties in die sendingveld behels. En dan het ons ook natuurlik die deeltydse opsie. Vir meer inligting stuur vandag nog jou e-posadres vir ons na die volgende nommers. Vir voltyds 078-285-4222. Verdeeltyds na 07-444-8424-6. Jesus like jou.